My gebed wat ek vir elkeen wil bid vir hierdie week is: Vader, baie baie dankie vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg is. Vir party mense is dit 'n kort week, vir ander is dit 'n gewone 5-dag week, maar nog steeds gee ons U alle eer, lof en heerlikheid dat U nog 'n week in ons lewens toegevoeg het. Dankie Here. Vader, baie dankie vir hierdie dag wat voorlê. Dankie vir die naweek, liewe Here, waar party mense 'n lang naweek het, nog naweek het en waar daar mense is wie vandag weer begin werk het. Liewe Here, sê ek vir U baie baie dankie. Nog steeds, Vader, ten spyte van hoe elke een se omstandighede en situasie verander. Liewe Here, is U nog steeds getrou en is U hand nog steeds oor ons en daarvoor loof en prys ons U. Dankie dat U ons gedra het deur hierdie naweek. Vader, ek bid vir hierdie dag en week wat voorlê. Ek bid dat U teenwoordigheid oor elke boeta en sissa sal wees. Liewe Here, ek vra vir elkeen by die werk hierdie week. Here, mag hulle gevul wees met krag en wysheid om hulle beste te kan doen en gee. Ek bid dat hulle suksesvol sal wees in hulle werk en dat hulle elke dag suksesvol sal wees. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande aanraak, Here, mag dit lei tot sukses. Mag daar 'n seën wees oor hulle dag, oor hulle hande, oor dit wat hulle doen. Ek bid dat hulle vreugde en vrede daarby sal baat, Here. En ek vra dat dit wat hulle doen, dat hulle U sal kan verheerlik. Vader, vir die wat nou gaan slaap na laasnag se werk of wat reeds al slaap, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle opstaan om die volgende skof weer aan te pak. Asseblief, Here, mag daar niks wees wat hulle nagrus gaan kom, hulle rus gaan kom steur nie. Asseblief, Here. En so gepraat van nagrus, Here, vir elkeen wat bevoorreg is om in die aande van hierdie week te kan gaan slaap, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle slaap soet wees, mag hulle drome soet wees. Ek bid vir U hand van kalmte om oor hulle te wees. Ek bid, Here, vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. Here, en mag daar niks wees wat hulle slaap gaan steur nie, in Jesus naam. Vader, ek bid vir die wat werk deur die aande. Here, baie dankie. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel, liewe Here, om toegewy te wees, deursettingsvermoë te hê in hulle werk ten spyte van tyd en ure wat hulle opoffer. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën, Vader, oor promosies. Liewe Here, 'n seën oor hulle gesondheid, hulle finansies, in Jesus Christus naam. Mag hulle versterk wees en mag hulle krag en wysheid hê om hulle werk te kan doen tot die beste wat in hulle is, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir kerkaktiwiteite wat gaan plaasvind, liewe Here, hierdie weeksaande. Liewe Here, mag elke byeenkoms geseën wees. Ek bid, liewe Here, dat alles oor U sal gaan en tot U sal gaan. Asseblief, liewe Vader, ek bid vir selgroepe wat bymekaar kom. Mag elke byeenkoms onder leiding van Jesus wees. Ek bid dat U die woord sal oopbreek, Vader. Mag elke leier gevul wees met wysheid om, liewe Here, die boodskap oor te dra soos wat U wil hê dit moet oorgedra word. Ek bid dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul, aanlyn of 'n fisiese byeenkoms, in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke boeta en sissa wat verjaar hierdie week. Vader, mag hulle 'n geseënde dag hê. Ek bid dat hulle dag vol omgee sal wees, vol boodskappe, dat hulle net sal weet en weet hulle is geliefd. Ek bid vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, vir 'n jaar vol goedheid en guns. Ek bid vir 'n seën oor hulle, Here. Ek bid vir voorsiening vir dit wat hulle nodig het, in Jesus naam. Vir huwelike wat hulle huweliksherdenkings vier, liewe Here, bid ek en ek vra dat die nuwe jaar wat voorlê net nog 'n meer geseënder jaar sal wees as die een nou. Ek bid, Here, vir voorspoed in hulle huwelik. Ek bid vir liefde om te groei en te groei, en ek bid dat hulle saam as 'n eenheid aan hulle huwelik sal bou en dat hulle van krag tot krag sal gaan, in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief elke boeta en sissa beskerm deur hierdie dag en week. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou in die aande. Dit is my gebed in Jesus se kosbare naam. Amen en amen.